Goeiemôre, dit is 1 Oktober 2025 en ek sê vir julle baie welkom, vir die wat dit die eerste keer is, baie welkom. Trek 'n stoel nader, kry jou beker koffie, as jy in die kamer is, klim onder die komberse, dis koud buite, in jou kar, kyk asseblief waar jy bestuur, waar ook al jy is vandag, jy is deel van waar ons saam lag, saam met huil, saam met mekaar in liefde kan bedien. So baie welkom aan almal en ek glo ons gaan vanoggend 'n heerlike tyd hê. Môre Angela, is lekker om jou te sien. Hoe gaan dit met jou man? Ek vertrou dit gaan goed. Môre Adel, goed om jou te sien. Welmarie, goeiemôre. Anelda, môre. Julle dis koud buite. Ek het gesien, daar's 'n artikel wat gesê dit het gesneeu in Lesotho op die toppunte, die hoogste punt. So dis seker hoekom ons koue het. Môre Barbara, môre Arend, dankie, dis ek. Môre Morney en Janie, lekker om julle te sien. Nolien, goeiemôre. Riekie, môre Elsaaitjie. Hoorie, die van julle wat nog nie 'n plekkie bespreek het vir Saterdag nie, kontak asseblief vir Elsa. Swart, ons het Saterdag gaan ons bietjie lekker die vrouens bedien. We're going to have a pink day. Al die ladies moet bietjie 'n pink skakering aantrek. So, môre Ricardo, Irene, Annelies, Liesel. Ja, dit is koud. Die voel of die winter terug is, maar ek glo met jou koffie, my man het vir my die lekkerste cappuccino gemaak. Dankie my liefie. So, as jy jou beker koffie het, goeiemôre. Dit is koffie saam met Amelia en baie welkom. Môre Cherie, môre Ma, môre Henny, môre Regard, lekker om julle te sien. Môre Mami, ek hoop Ma's onder koue of warm komberse, dat Ma nie koud kry nie. Môre Jules, môre ander mevrou Botha. Is goed om julle te sien. Marelies, is dit? Ja, is Marelies. My koffiekie is baie lekker. So, ek wil vir julle almal sê, môre Monja, die wat ek nou gemis het, ek dink ek het 2 of 3 gemis, maar julle is baie welkom. Vir die wat die eerste keer is op ons program, baie welkom, en ek vertrou dat julle dit saam met ons gaan geniet. Môre Johanita, ek dink in Volgwil is dit baie koud. Jules, jy is in Amerika, baie welkom. Ek glo dat jy ook die tyd saam met ons gaan geniet vanoggend en ek weet die Here het vir ons elkeen vanoggend 'n boodskap. Ok, so ek wil met julle begin en ek wil graag met julle woord bedien vanoggend. Ja Ricardo, hoeveelste koppie koffie is dit? Dis my tweede een. My kind maak vir my 'n lekker een in die oggend en manlief het vir my hierdie een gemaak. Hou julle van my rooi beker? Ek het hom persent gekry in Brits die naweek waar ek en Henno bedien het. So ek love my rooi beker. Hendrik, baie dankie. Dankie vir 'n lekker bederf en lekker gastehuis en lekker kossies en bediening en baie dankie. Ons het 'n mooi tyd gehad in Brits die naweek. So Jolien, môre Jules, Jana, Lizelle. So, Daniel, Johannes, Hendrik Goosen, goeiemôre julle twee, môre Magda ook. So, julle saam met koffie, saam met Amelia, en ek glo ons gaan 'n mooi tyd hê. My koffie is bitter lekker. Goed, ek gaan so met die tyd groet, maar ek wil met julle deel oor 2 Kronieke 26 vers 16 tot 21. En ek wil vir julle lees van waar iemand, ek my laats gekry het, maar kom ek lees dit vir julle. 2 Kronieke 26 vers 16 tot 21 en ek lees dit in die Afrikaanse 33-53 vertaling. Vers 16, goed, maar toe hy sterk geword het, het sy hart hom verhef om te verderf. En hy het die Here sy God oortree en die tempel van die Here ingegaan om op die reukaltaar wierook te brand. En die priester Asraja
het agter hom ingegaan saam met 80 priesters van die Here, dapper manne. Môre my sussie, lekker daar, ek is bly om jou te sien, hoop is nie lekker koud by julle nie, en groete vir Johan. Goed, en toe hulle die koning, ek weet nie of 'n mens dit reg uitspreek nie, Usia teëgekom het hulle vir hom gesê, hy mag nie wierook in die huis van die Here brand nie. En hulle sê vir hom toe, jy moet uitgaan, gaan uit die heiligdom, want u het oortree, en dit sal vir u geen eer wees by die Here God nie. Maar Usia het kwaad geword, en in sy hand was 'n wierookhouer om wierook te brand. En hy het kwaad geword teen die priesters, en daar het melaatsheid op sy voorkop uitgebreek voor die priesters in die huis van die Here by die reukaltaar. Toe Asaria, die owerpriester en al die priesters na hom kyk, het hy daar melaats aan sy voorkop geword, en hulle het hom gou daar uitgedryf. Ja, hy het self gehaas om uit te gaan, omdat die Here hom gepla het. En die koning Usia was melaats tot die dag van sy dood, en hy het gaan woon in 'n huisie, en sy seun Jotam het oorgevat. So ek wil met julle deel vanoggend oor 'n koning wat sterk in die Here was. Môre Lena, baie dankie vir die kompliment. Ek wil met julle deel oor hoogmoed wat aanbidding lelik maak. Dit maak dit lelik. Want Kronieke lees ons van dat koning Usia het goed begin. Die skrif sê hy het die Here gesoek en God het hom voorspoedig gemaak. So dit sê vir my, hy het 'n mooi verhouding met die Here gehad. Baie bitter, baie mooi. As 'n koning oor die nasie het hy 'n baie mooi verhouding gehad met die Here. En hy het gehoor wat die Here sê, maar hy het begin sterk word. Met ander woorde, hy het begin pride in sy lewe kry. Want hy het die tempel binne gegaan, en net, julle moet onthou, en net die priesters was toegelaat om in die tempel wierook te gaan brand. Nie die konings nie, net die priesters daai tyd. Maar hy het soveel pride in sy lewe gehad, dat hy in die tempel ingegaan het om wierook te brand. Hy wou die geur van aanbidding hê, sonder die nederigheid en gehoorsaamheid. Maar hoekom dink julle het melaatsheid op sy kop uitgebreek? Julle, hy het nie in sy swakheid daarin gegaan nie, maar in krag. En baie van ons bid, desperaat in die vallei, maar vergeet om afhanklik te bly op die bergtop. Hoe hoër ons styg, hoe fyner raak die versoeking van trots. En dit is baie gevaarlik, baie. Maar ek wil vir julle vra, hoekom dink julle het hy net aan die voorkop melaats gekry? Want dis maklik. Die voorkop is jou gedagtes, jou wil, jou identiteit. God het die plek gemerk waar trots eerste wortel skiet, en dis in jou denke. Trots is 'n melaatsheid wat binne in jou groei en later sigbaar word. En alhoewel hy die kroon gedra het, is 'n lelike een hierdie. Die teenwoordigheid van die Here was nie meer in sy lewe nie, alhoewel hy die kroon gedra het. Nou, ons gevaar is nie altyd mislukking nie. Ons gevaar is nie om te misluk nie, want jy weet jy moet maar net weer opstaan en gaan. Maar dis baie keer sukses sonder oorgawe na God toe. Jou gedagtes is baie belangrik, wanneer jy die leertjie klim van sukses. Trots isoleer jou ook, want nederigheid het toegang tot jou.
Trots isoleer jou, en julle kan vir my sê wat julle wil, maar ek gaan nou 'n baie bold statement maak. Baie leiers kan jy nie benader nie, want hulle is vol pride en arrogance en jy moet deur 10.000 stappe gaan, voordat jy eers 'n afspraak met die een onder die pastoor kan maak. Nou, ek hoor wat julle sê, hy kan nie 20.000 mense, kan hy nie mee gesels nie, gelyk nie, hy kan nie afsprake maak met almal nie. Maar weet jy wat nie, ons moet daar wees vir almal. Ons moet daar wees vir mekaar. Want nederigheid bring 'n opening om te sê, you are welcome in the presence. You are welcome in my life. En ek wil vir julle sê, ons gaan ons gedagtes moet ondersoek vandag. Ons gaan dit moet ondersoek vandag. Jy kan nie jou kroon verwar met God se teenwoordigheid nie. Hoekom sê ek vir jou so? Want die wêreld sien jou krag. Hulle sien jou titel. Hulle sien jou talent. Hulle sien alles van jou. Hulle sien hoe ryk jy is. Hulle sien wat se karre jy ry. Hulle sien die titels wat jy dra. Hulle sien alles die wêreld daar buite. Maar ek wil in my hart vir jou vra. Moenie jou kroon wat jy dra verwar met God se teenwoordigheid nie. Deursoek jou voorkop. Deursoek jou gedagtes. Hoekom? Want die stille melaatsheid van trots isoleer jou al dra jy die kroon. Ons moet nader tot God, omdat God wil hê ons moet daai kommunikasie met hom hê. Ons gaan moet ons gedagtes ondersoek. Ons gaan moet hierdie trots van melaatsheid wat op van ons mense se voorkoppe is. En as dit trots is in jou lewe, moet jy dit begin afwas. Want weet jy wat, die bloed van Jesus het op die kruis vir ons gevloei, sodat ons nie in die Ou Testament met daai melaats kan loop nie, maar ons kan die vryheid, ons kan dit erken, repent daarvan en ons kan aanstap. Ons kan aanstap in 'n lewe. Dit is hoekom God vir ons sê ook, ons moet ons trotsheid bære en ons moet nederigheid loop voor die Here. Hoe is dit dat trots ongesien in jou denke inkruip? Dis 'n ander enetjie daai. Trots kruip in jou denke in, sodra mense vir jou sê, "Jesus, maar hoe kry jy dit reg om so groot ministry te hê? Jesus, wat doen jy vir die salwing op jou lewe? Wat doen jy om so vinnig oornag ryk te geword het? Wat het jy gedoen om so vinnig oornag in die posisie te is waar jy nie was nie? Wat het gebeur? Jy soek 'n resep by die persoon wat hierdie wat kan ek dit noem, hierdie pride nie gehad het nie, maar ons wat ons in hom saai, begin hy pride kry, want hy dink, ek is beter as ander, ek het meer as ander, ek preek beter as ander, die Heilige Gees is in my kerk, ek bedien 'n awesome woord van openbaring, ek is die beste, ek het die grootste kerk. Dit is nie waaroor dit gaan nie, dit gaan oor jou gedagtes, en dit gaan oor goed wat jy in jou lewe dra, wat nie van die Here af is nie. God soek ons gehoorsaamheid, meer as wat God enige iets anders soek, is jou gehoorsaamheid. En jy kan vandag in die teenwoordigheid van God ingaan, met melaatsheid. Maar weet jy wat, nee, ek wil vir jou sê, God ken jou hart. Hy ken jou hart, en of hy jou wierook en jou worship gaan aanvaar, is tussen jou en God. Nie tussen my, jou en God nie, is tussen jou en God. Maar ek wil vir julle sê, in die Ou Testament, was net die priesters, was gesalf om te kon ingaan.
En hoe kan jy, die mense sê ek is weg, ek kry WhatsApps hierso. Goed, ek weet nie of ek net weg is nie, en of wat aangaan nie, maar kom ek gaan die boodskap vir ons uitbring, en soms trots wys nie wanneer ons swak is nie. Trots kom in wanneer ons sterk is. En dit was die verhaal van koning Josia. En ek wil ook vir julle sê, vandag gaan ons bid, regtig, 'n gebed van reinigheid. Here, ondersoek my gedagtes. Was trots van my voorkop af. Gee my 'n rein denke van aanbidding. Laat ek nie my behoeftes aan U ontgroei nie. Moenie ontgroei van God se teenwoordigheid nie. Kom ons bly in sy teenwoordigheid. Kom ons neem ons gedagte gevange en kom ons hernie dit op 'n daaglikse basis. Julle, die Here is baie besig met my, ek weet nie met julle nie, maar baie besig met my vir die vernuwing van jou gedagtes, vir die vernuwing van jou verstand. En dit is een van die goed wat ek aanwerk op hierdie oomblik, is om my gedagtes te bly vernuwe vir dit wat God in ons lewe wil doen. Want jy kan nie met ou gedagtes in God se teenwoordigheid inbeweeg nie. Jy kan nie met die ou denkpatrone in God se nuutheid inbeweeg nie. Want jy sien, die woord sê, elke dag is 'n nuwe dag. En jy wil nie met gister se gedagtes in die nuwe gedagte ingaan nie, omdat goed elke dag anders is. Jy dink vandag oor 'n ding wat jou so moedeloos maak, maar môre dink jy daaraan en môre lag jy eintlik daaroor. So, julle moet comments stuur, julle, ek kan nie julle comments ongelukkig lees nie, so ek weet nie van julle comment of nie, maar as jy saam met my stem, saam met my asseblief, Here, vernuwe my gedagtes, Here, kom op, bly by my, Here, ek is lief vir U, ek wil nader aan U beweeg, want dit het ons nodig, ons het dit regtig nodig, om ons gedagtes te bly vernuwe, en om ons gedagtes te sanctify voor die Here. Ons moet dit op 'n daaglikse basis doen, want jy sien, die Here wil hê, ons moet meer salwing dra, as wat ons 'n kroon dra. Ons moet meer 'n salwing dra as 'n kroon. Hy wil hê die teenwoordigheid moet by ons bly. Hy wil hê ons moet heerskappy hê op aarde, sonder om 'n fisiese kroon van pride en arrogance te dra in ons lewe. Jy kan 'n normale lewe lei, sonder om enige iets te sê, kan jy dit dra. En ek wil vir julle ook vra, comment, want Henno se foon kry comments, myne nie, daar sekere setting fout op myne. Maar ons leer 'n baie mooi storie van hierdie koning. Hy het ingegaan in die allerheiligste. Hy was nie gesalf vir dit nie. Hy was nie geroep daarvoor nie. Al wat hy het die kroon gedra vir heerskappy. En hy het met sy arrogante, prideful teenwoordigheid ingegaan, saam met 80 priesters. En toe sê hulle vir hom, hulle het hom aangevat, toe sê hulle vir hom, jy hoort nie hier nie. Die is nie hoekom God jou 'n koning gemaak het nie, jy hoort nie hier nie. En toe hulle hom aanvat, toe word hy kwaad. Toe wip hy vir hom in 'n nuwe bloedgroep. Toe wip hy vir hom so, dat hy so kwaad geword het, in die teenwoordigheid van die Here, in die tempel, reg voor die brandofferaltaar. En as gevolg van daai optrede, het sy voorkop melaats geword. En weet julle wat, daai koning het apart in 'n huisie gaan bly, vir die res van sy lewe, en dit is waar hy dood gegaan het. Sy seun het die kroon oorgevat. Jy sien, ons kan ook nie met melaatsheid in ons kop
voor God kom en sê, Here, ek dien jou, maar waar is dit? Waar is dit? Waar is dit? Here, ek worship jou net om goed uit jou te kry. Here, ek aanbid jou net om goed uit jou te kry. Dit werk nie so nie, ouens. We need to worship the Lord in spirit and in truth. So we need to worship him in spirit and in truth. En ek wil vir julle, dit is my sein raak weg, ek weet nie rarig wat aangaan nie, maar ek wil dit met julle los. Ek sal later deur die dag vir julle sommer net 'n geselsie opsit, maar ek wil dit by julle los. Kom ons repent nou, ons doen 'n gebed, en ons repent, en ons vra vir die Here om vandag al die pride en arrogance uit ons lewe uit te vat, alles. So ek laat ek net kyk, waar is dit? So, kom ons bid. Vader, baie dankie, dat U kom in ons gedagtes en ons harte voor U neerlê, en vir U vra om dit te was met die bloed van Jesus. Want wanneer ons in die allerheiligste ingaan, want ons mag, ons leef in hierdie tyd, wat U gesê het, enige een kan in die allerheiligste ingaan. Maar Here, wanneer ons ingaan, laat dit wees met rein harte, 'n rein motief en skoon denke. Here, ons repent as dit nie is nie. As ons U wil worship, as gevolg van die pride wat ons het, of die vrae wat ons het, of die nood wat ons het, kom en ons lê dit voor U neer vandag. Here, sal U ons asseblief vergewe en ons gedagtes, ons koppe wat so raas, omdat ons nie sanctify minds het nie, sal U kom en dit was vanoggend en skoon maak. En Here, wanneer ons in U teenwoordigheid ingaan, laat dit wees met opregte harte en rein opregte motiewe. En ek loof en ek prys die Here, omdat ek weet U hierdie gebed vanoggend aanvaar. En ons sê vir U baie dankie vir U liefde, en dankie vir 'n geleentheid soos die, laat ek weet ons nie 'n melaatsheid op ons voorkoppe het nie, maar laat ons 'n kroon op ons kop dra, met die salwing en die roeping van die Here op ons lewe in Jesus naam. Amen. Julle, ek gaan julle groet, en ek wil vir julle sê, bly geanker in sy liefde, en bly waar die teenwoordigheid van die Here is. Julle is skoon, julle is vry, drink jou koffietjie klaar, myne is nog nie eers klaar nie. Gryp hierdie boodskap vas, en loof en prys die Here vandag, vir wie hy is. Hy is die groot ek is. Ek groet julle, tot volgende week, shalom, goodbye, goeiedag, lief vir julle, tata.